Hallo, my naam is Stein en in hierdie video gaan ons kyk hoe mens plant gesondheidskaarte lees en plant vogkaarte. En ons gaan ook spesifiek kyk hoe jy dit kan gebruik om gewasprobleme vroeër op te spoor. En dit is eintlik wat jy wil doen. Jy wil seker maak dat jy gewasprobleme so gou as moontlik kan opspoor sodat jy dit kan uitsorteer. En as jy nie jou eie kaarte het nie, of jy dit nog nie aangevra nie, kan jy dit maklik doen op drownclouds.com. Ek het 'n link hieronder gepost, so jy kan dit klik en jou kaarte daar invra. As jy geen idee het wat DroneClouds is nie, wel, hier is 'n video hieronder wat verduidelik hoe werk DroneClouds, so jy kan dit kyk. En dan kan jy ook jou kaarte aanvra. Maar as jy jou kaarte ontvang het, gaan ons vir jou 'n link stuur en as jy op daai link klik, gaan jy na 'n page gaan wat min of meer soos dit lyk. En jy sal sien dat daar is twee tipe kaarte. Daar is 'n plantgesondheidskaart en as 'n plantvogkaart. Plantgesondheidskaarte sê hoe gesond is jou plante. Plantvogkaart sê obviously hoe baie vog is daar in jou plante. Maar dit kan ook sê hoeveel vog is daar in jou grond. So die belangrike vraag wat ouens vra is hoe lees mense hierdie kaarte? Wat beteken hierdie kleure? Wat beteken hierdie rooi kol hierso? Wat beteken hierdie groen kol hierso? En dit is wat ons nou gaan na kyk. So as jy afskrol, sal jy sien aan die onderkant is daar 'n kleurindeks. En dit is baie eenvoudig om te lees. Hoe rooier, hoe dooier en hoe groener, hoe gesonder. So ons weet spesifiek dat op die 16de Mei in die Wes-Kaap het hierso koring en haver gegroei. Hulle het toe net geplant, so met ander woorde die plante het nog nie opgekom nie en dit is die rede hoekom dit so rooi is hierso. Hier is 'n groenkol daar. Ons weet dat dit 'n rivier is. Hier staan baie bome en dit is hoekom dit so groen is. Die ander belangrike ding wat ons moet onthou van hierdie kleure is dat die kleure kan nie vir jou sê wat die fout is nie. Dit kan net vir jou probleme highlight. Dit kan net vir jou probleme uitwys. So as jy kyk na hierdie rooi kol hierso, gaan hierdie kleur nie vir my kan sê hierdie is 'n bolwurm uitbreking nie. Of hierdie is wat ook al ander probleme het mag wees. Dit kan net vir my sê dat hierso is 'n probleem. Nou, as jy na jou land toe ry, gaan jy kan uitvind, okay, hierdie is bolwurm of hierdie is 'n grondprobleem. So boere ken hulle grond die beste en dit is hoekom hierdie kaarte perfek is vir hulle, want as daar sekere rooi kolle is wat nie reg lyk vir hulle nie, dan is dit 'n goeie tyding om actually net in jou veld in te ry en te gaan opspoor. So dit is die plantgesondheidskaarte. As ons kyk na die plant vogkaarte en 'n scroll af, sal ons sien daar's ook 'n kleurindeks. Hy lyk baie dieselfde soos die plantgesondheidsindeks. Hoe rooier, hoe droër is dit en hoe blouer, hoe natter is dit. So selfde storie hierso, omdat dit in die begin van die seisoen is daar nie veel vog nie, want daar is nie plante op die land nie. So, as ons nou byvoorbeeld kyk na die 25 Junie, lyk dit heeltemal anders. Daar het nou al heelwat reën geval, die koring is nou al lekker hoog en dit lyk baie goed. As ons kyk na die plantgesondheid, selfde storie wat hier is, plantgesondheid lyk baie goed, want dit is nou al amper 'n maand later in die seisoen en ons kan sien dit lyk heel goed. So, die ander vraag wat ek baie gereeld kry is, wat kan ek actually opspoor met hierdie kaarte? So, en ons gaan gou vinnig kyk na verskeie goeders wat ons kan sien met hierdie tipe kaarte. So, daar's drie kategorieë wat ek net vinnig gaan oorgesaai. Die eerste een is grondkondisie, die tweede een is plantgesondheid en die derde een is plaasbedrywighede wat my net gaan oor implemente en so aan. So, ek gaan nie al hierdie punte bespreek nou nie. Ek het wel die link hieronder gesit, so jy kan gaan kyk na die punte later op jou eie. So, die eerste ding wat ons kan opspoor of kan vind met hierdie tipe kaarte is net grond, vog en dreinering. Ons het net het ons gepraat oor dit. Hierdie is net 'n voorbeeld van verskil in grond, vog. So, hier sal ons sien, is dit bietjie droër, daar is dit bietjie natter. Dan die tweede ding wat ons kan sien is die impak van grondtipe op die opbrengs. So hierdie is 'n goeie voorbeeld daarvan. Hierso sal ons sien is daar hierdie was meer leemgrond geweest en hierdie was meer
sanderige grond gewees en dit is hoekom die plante groei so lyk daar. Jy sal sien hierso doen die plante bietjie swakker as hierso. Die ander ding wat baie interessant is wat jy ook kan doen is jy kan kyk na kunsmisevenredigheid en wat is die effek daarvan op die grond se kondisie. Dan is ons gaan na die tweede kategorie plantgesondheid. Die grading wat jy kan doen met hierdie kaarte is jy kan lekker eksperimenteer. Jy kan verskillende kruisings gebruik en jy kan sien hoe lyk dit actually. So hierdie is 'n voorbeeld van twee verskillende hibride wat geplant is. So in daai skeidslyn is die twee hibride wat geplant is. Hierso is een hibrid geplant hierso bo en die ander hibrid is hier onder geplant. Jy kan sien dat hierdie boonste hibrid doen baie beter as hierdie onderste hibrid. Dan ander goeie wat jy kan opspoor is peste en siektes. Jy kan byvoorbeeld sien waar jy kan opspoor waar daar moontlik voedingsstowwe tekorte mag wees of selfs waar daar onkruid mag wees. So as jy weet jy het onkruid doodgespuit en daar is moontlik 'n groener gedeelte, dan weet jy wel daar staan nog onkruid op die land. En dan die ander interessante ding is haal en windskade. Hierdie is 'n voorbeeld van waar daar windskade aan die begin van die seisoen was en hierdie plante sukkel 'n bietjie om uit die blokke uit te kom. So dan die laaste kategorie waarna ons gaan kyk is plaasbedrywighede. En daar kyk ons na byvoorbeeld hoe jy implemente ingestel is, was daar miskien oorveeling gewees toe jy gesaai het of miskien toe jy kunsmis gestrooi het of toe jy miskien wat jy ook al miskien mag gedoen het. Ook dan as jy byvoorbeeld vir die ouens wat spulpunt het, as jy spulpunt miskien op sekere punte verstop is, gaan jou kaarte baie duidelik wys dat daar either nie waterval het en hoe dit korreleer met jou plante groei. So dit is net baie vinnig 'n paar goeders wat jy moontlik kan opspoor met hierdie tipe kaarte. So as ons weer teruggaan na die kaarte toe, as ons kyk na hierdie land, hierdie spesifieke kol weet ons was sanderige grond gewees. So dit is hoekom dit so sukkel hierso. Selfs hierso hierdie is 'n sanderige kol en dit is hoekom hy so sukkel daar. En jy sal sien dat dieselfde korreleer met jou vogkaarte. Plante sukkel 'n bietjie daar, selfde daar sukkel 'n bietjie daar. So ja, dit is my storie. As jy enige vrae het of as jy graag sou wil hê dat ek saam met jou na jou kaarte wil kyk en enige spesifieke vrae beantwoord, sal ek dit graag wil doen. As jy jou kaarte ontvang het, beteken dit jy het my e-mail ontvang, so jy kan sommer net reply op daai e-mail of jy kan sommer net vir my bel op die nommer wat in die e-mail is en sal graag enige vrae wil beantwoord. En dankie vir jou tyd. Tot later weer.